Dit is tyd vir volgens Grant en media besprekings en Christiaan du Plessis, politieke journalist van Netwerk24, sluit volgens ons aan. Goeiemôre Christiaan. Goeiemôre Jennifer en goeiemôre Pierre. Môre. Gaan dit dosse? Altyd goed, maar nie so goed as ons kyk wat met die polisie en polisiegeboue gebeur nie, Christiaan. Hierdie is nogal 'n verskriklike ontstellende storie. So 'n groep van 12 gewapende rowers het Sondag aand op 'n polisiegebou in Pretoria toegeslaan met die doel om dit te beroof. So die polisiebeampte of die rowers eerder was geklee as polisiebeamptes. Hulle het polisieuniforms aangetree en hulle het glo AK-47 aanvalsgewere gehad. Nadat hulle die veiligheidswagte oorrompel het by die ingangshek, wou hulle nou toegang kry tot die kluis en daar het 'n wederwysige geskietery tussen hulle en die polisie ontstaan. Een polisieman is toe gewond en hulle het met sy dienspistool weggekom. So die verdagtes is nou nog op vrye voet en die polisie het nou 'n reuse soektog geloods om hulle vas te trek. Dit is skokkend. Die gebou hier in Silverton is die polisie se logistieke hoofkantoor of soos kan hom so 'n sentrale opgaar depot spaar area bereplek. Daar's vier wapens daar, polisie vier wapens, behalwe nou van uniforms en ander toerusting. Maar daar's ook 'n moontlikheid die polisie wil nie sê presies wat daar is nie, want natuurlik kan mense dit verstaan. Maar daar is ook dalk 'n bergingsplek vir dwelms wat afgeneem is van die straat af en dis meer. En daar's dalk 'n vermoede hier in die artikel dat dit ook deels van die teikens was, nie net die dwelms weggesteek is, maar ook vuurwapens wat die polisie in die kluis gebeer het. Ja, dis alles nou nog spekulasie presies wat hulle gesoek het. Maar ja, alles wat daar geberg word sluit in onder meer dwelms wat gekonfiskeer is. So dit is 'n moontlikheid dat hulle agter die dwelms aan was. Maar ja, soos jy ook nou sê, nog polisieuniforms en vuurwapens en ammunisie. So dis onduidelik presies wat hulle nou gesoek het, maar dit kan enige van daai goed wees. Die polisie wou nie eers aanvanklik sê presies waar die voorval plaasgevind het nie. Mens kan dit verstaan. Maar ja, Netwerk24 het van bronne verneem en dis ook wyd op sosiale media aangekondig dat dit die ou logistiekgebou is. So ja, mense verstaan dit of dat die polisie nie te veel wil sê nie. Maar ja, Fanny Masimola, die nasionale polisiekommissaris, was nou reeds daar gewees. En ja, ons hoop nou maar hulle trek hierdie ouens vas, want jy weet die polisie nie sy eie geboue kan beskerm nie. Ja. Hoe kan hulle verwag nou van om Suid-Afrikaners te beskerm? En ons verwag die polisie jou ten alle koste moet beskerm, maar as hulle naderhand gedemoraliseer is omdat hulle self moet verdedig en hulle kry dit dan meestal van die tyd nie reg nie. En hulle word spesifiek aangeval. Hulle word geteiken. Wat is die kanse dan dat die polisie 'n effektiewe rol gaan speel? En as mense dink dit was Sondag aand, Maandagmiddag, toe word daar twee kontant rooftogte minder as wat die kraai vlieg, een van hulle minder as 5 km van dieselfde plek af op 'n hoofweg wat die hele snelweg in die hoofstad tot 'n stilstand bring in spitsverkeer. Twee kontant rooftogte helder oordag gepleeg. So dis 'n bietjie van 'n bloedneus vir die polisie in die laaste 48 uur gewees. 'n Mens hoop dat meneer Bekkie Krele besig is daarom om iets te doen en nie net rond te ry en die plekke te besoek nie. Ja, nee, hy is maar bekend daarvoor dat hy van toneel tot toneel haas. Mens hoop regtig iets word gedoen. En ek dink die ergste hiervan is die vermetelheid eintlik van die misdadigers om 'n polisiegebou aan te val. Mens kan dit nie eintlik glo nie, maar dit wys jou net die vlakke van selfvertroue wat die misdadigers deesdae het. En die rede daarvoor is waarskynlik dat hulle nie meer bang is vir die polisie nie. So ek dink ja, dit spreek boekdele oor die polisie se vermoë om misdaad vas te vat in die land. En mense sal hoop dat Bekkie Cele meer doen as om net van gebou tot gebou te rond of van toneel tot toneel rond te loop en of rond te haas. En ons sal net maar kyk, mense hoop hierdie ouens word vinnig vasgetrek. Ja. Hulle het glo in 'n wit Ford Ranger bakkie gevlug. So ek dink is noodsaaklik om so vinnig as moontlik op te tree vir die polisie, want hulle mense kan nie sulke goed dulp in hierdie land nie. Net nou kry die misdadigers nou nog meer selfvertroue en mense wil nie sien dat hierdie 'n gereelde verskynsel word nie. Ja. Absoluut. Christiaan, ja. Dan Jan Oberholzer verlaat Eskom. Ja, hierdie was nou 'n verrassende wending geweest. Eskom het maandag aand nou gisteraand
aangekondig dat hulle paaie met Jan Oberholzer, voormalige bestuurshoof van Eskom nou of bedryfshoof gaan skei. Hulle het glo saam ooreengekom dat dit gaan gebeur. Oberholzer het in April uitgetree as die bestuurshoof, maar toe het hulle nou Eskom 'n kontrak onderteken met hom vir 2 verdere jare, waar hy nou projekte sou aanpak by die Kusile en Kuiberg kragstasies. So hy sou, like my, aan die einde van die maand sou hy nou Eskom verlaat, maar Nieu-Seeland verneem dat hy dit nou reeds gedoen het en hy kon nou nog nie vir kommentaar bereik word nie. So die groot vraag is nou presies, hoekom het hy nou Eskom verlaat en mens kan nou net bespiegel. Mens kan bespiegel, maar iets klink nie heeltemal reg nie en mens wonder of dit gaan oor die fase speerkrag of iets verkeerd geloop het tussen hom en die direksie en mens sal ons natuurlik graag meer antwoorde wil hê. Ja, mens wonder nou of dit verband hou op enige manier met Andre de Ruyter, voormalige uitvoerende hoof se vertrek en hoor fases van beerdkrag dalk stem hy nie saam met die nuwe bestuurstel nie, dis alles moontlikhede. Christiaan, dan oud-president Jacob Zuma het sy vonnis klaar uitgedien of so voel sy stigting. Ja, die Jacob G. Zuma stigting sê dit sou nou onregverdig wees van oud-president Jacob Zuma om terug te keer tronk toe, want hulle voel hy het nou reeds sy hele vonnis uitgedien. Dit kom nou nadat die konstitusionele hof 'n beslissing bekend gemaak het verlede week. Die gevolg van hierdie beslissing is dat Zuma nou dalk sal moet terugkeer tronk toe, omdat hy na bewering onwettig op mediese parool vrygelaat is. Nou, maar sy stigting sê Zuma het nou reeds sy hele vonnis uitgedien, al was die grootste deel daarvan op mediese parool, hulle sê dit tel. En op die einde van die dag sê hulle, al is die vonnis onwettig of die mediese parool onwettig aan hom toegestaan, was dit nie sy skuld nie, hulle sê dit was die skuld van die staat. En Zuma nie nou die skuld daarvoor dra nie. Dis interessant. Dit was interessant ook om volgende te lees in die nuus dat die ANC gesê het hulle sal nie noodwendig sy saak steun nie, maar die EFF het uitgekom en gesê hulle ondersteun vir Jacob Zuma op hierdie stadium en hy moet vrygeskel word om terug te keer tronk toe. So dis interessant en ons het ook nou verlede week natuurlik gelees dat Jacob Zuma op hierdie stadium in Rusland is vir mediese sorg. Ja, so Zuma is sy mediese parool is nou verstryk, so hy mag die land verlaat. Hy is in Rusland, Moskou vir mediese behandeling. Sy woordvoerder, Zumanele Manje van die stigting, het gesê dat hy nou reeds vertrek het voordat die uitspraak plaasgevind het van die konstitusionele hof en hy kon nou nie weet nie en daarom het dit nou niks te doen met die uitspraak nie. So hy sê dis niks van dat hy nou probeer vlug of nie. Hy wil nou net sy mediese behandeling ontvang en sodra sy dokter sê dis reg, gaan hy nou terugkeer na Suid-Afrika. Christiaan, ons begin met 'n tragiese storie uit Nieu-Seeland. Lauren Dickason se moordverhoor gaan voort. Ja, so Lauren Dickason se moordverhoor in Christchurch, Nieu-Seeland het nou begin Maandag. So die staat kla daarvan aan dat sy haar 3 dogtertjies vermoor het, kort nadat sy en haar gesin na Suid-Afrika of vanaf Suid-Afrika na Nieu-Seeland geëmigreer het. Die staat beweer Dickason wou haar kinders om die lewe bring omdat sy deur hulle verontreg ontvoel het en omdat sy hulle verkwalik het dat hulle meer van hulle pa hou as van haar. En Dickason, interessant, erken dat sy die kinders doodgemaak het, maar sy ontken dat sy hulle vermoor het. Sy sê sy het aan erge geestesversteuring gelei en dat sy nie in staat was om tussen reg en verkeerd te onderskei nie. Die staat stem nie saam nie. Hulle sê sy was ten volle bewus van wat sy gedoen het en dat sy selfs in Suid-Afrika al op die internet gesoek het presies hoe sy haar kinders gaan doodmaak. En ek weet nie of julle gesien het nie, maar eers die besonderhede wat uitgekom het is nogals gruesaam. Erg, ja, gruesaam. Dit was my interessant gister in een van die artikels ook op Netwerk24 het een van haar vriendinne ook kommentaar gelewer en gesê dit is nogals wel erg om te sien waardeur Lauren gaan, want sy is nie noodwendig die monster wat almal dink en aanneem sy is nie. En dit was net interessant om 'n ander perspektief te hoor van iemand wat na haar is. En ek weet vandag getuig haar man ook aanlyn, want hy het gesê hy sal nie weer terugkeer Nieu-Seeland toe nie, so ver ek weet. Nou, as die nuusberigte sê dat 'n vrou haar kinders een vir een met 'n kabeltaai verwurg het en dan in een kamer toegesluit het en dit gedoen het, een vir een, 3 keer na mekaar,
en dan as hulle nie sterf nie, dan bly hulle kom berse verder versmoor. Dan as dit die nuusberigte is, dan is 'n mens geneig om so te dink, nê? Nee. Ja. Ja. Ek meen dok ek weet ek ken hom nou nie persoonlik nie, maar dit is 'n verskriklike gruisame daad en vir enigiemand om in staat te wees om so iets te doen, dit is net eers dis onmenslik en ja, mens kan nie eers ek kry die arme dogtertjie, sy het nou nog vir hulle gesê hulle gaan haalsnoere maak en dis hoe sy glo nou die cable ties of om hulle nekke gebind het. En ja, nee en die arme man toe hy by die huis kom na werk toe sê sy net vir hom dis te laat en toe kom hy op hulle lewelose liggame af. Ja, dit is 'n verskriklike grieselme storie en mense wonder maar of sy nie maar net dalk die monster in hierdie verhaal is nie, maar soos die hof gebeure is nou aan die gang en dalk was sy geestes versteurd. Mens weet nou nie. Ja, tragies, regtig tragies. Christiaan, ons moet vinnig gesels oor Zimbabwe wat 'n verkiesing hou binnekort, maar sal dit regverdig wees? Ja, so die Zimbabweërs gaan op 23 Augustus gaan hulle kruisies trek by die stembus. Hierdie is 'n interessante verkiesing om dop te hou, veral omdat Suid-Afrika volgende jaar sy eie algemene verkiesing gaan hou. So ja, op hierdie stadium is daar maar erge vrae of die verkiesing in Zimbabwe regverdig sal wees. Die DA het reeds 'n verklaring uitgereik waarin hulle sê die vooruitsig van 'n vrye en regverdige verkiesing vervaag reeds. Hulle verwys onder meer na die beweringe dat die Zimbabwese verkiesingskommissie lede daarop ondersteun die regerende party ZANU-PF openlik en dat die staatsmedia in Zimbabwe negatiewe blootstelling gee aan oppositiepartye. Die hoofoppositieleier meneer Nelson Chamisa van die CCC is die party wat hy lei, sê dat met die tussenverkiesings verlede jaar is omtrent 60 van hulle vergaderings of byeenkomste verban of deur die polisie ontwrig. So as daar sulke tipe optrede is, dan begin mense nou al wonder. So die DA het ook gevra dat daar verkiesingswaarnemers gestuur moet word en hulle het aan Dr. Naledi Pandor, die minister van Durkou hier by ons geskryf en gevra dat ons nou waarnemers stuur, maar die departement sê dit Suid-Afrika dis nie sy plek of hy is nie bemagtig om waarnemers te stuur nie. Die Suider-Afrikaanse Ontwikkelingsagentskap of die Afrika Unie moet dit nou doen. Maar daar's nou niks bekend nog gemaak oor verkiesingswaarnemers wat gestuur word nie. Maar ek dink dit soos die DA ook sê, dit is in Suid-Afrika se belang dat Zimbabwe vrye en regverdige verkiesings hou. Ek dink almal wens dit vir ons buurland toe dat die situasie daar verbeter. Ek dink baie van ons kry daagliks te doen met Zimbabweërs en dit is net tragies dat hulle dat die situasie so agteruitgeboer het dat hulle nou gedwing is om te vlug hier na Suid-Afrika. Absoluut, Christiaan. Dan Uber en Bolt bestuurders staak tot Vrydag. Ja, so mense wat van e-taxi dienste soos Uber en Bolt gebruik maak, sal dalk ander planne vir vervoer moet maak tot Vrydag. Dit is omdat duisende van hierdie e-taxi bestuurders vanaf Maandag staak. Hulle eis onder meer dat Uber en Bolt minder kommissie per rit vat, so hulle soek 'n groter persentasie van die kommissie. En interessant, een van die verenigings wat nou hierdie e-taxi bestuurders verteenwoordig met wie Netwerk24 gepraat het, het gesê, ja, hulle weet daar is bestuurders wat nou wel nog werk, maar uitgedreig, hulle sal voorgekeer word en die passasiers wat nou binne is sal moet uitklim en verder loop. Sure. Dit is nogal rof. Christiaan, dan een van Suid-Afrikaners se gunsteling sepies maak klaar. Ja, so lyk my hierdie het nou nogal selfs die akteurs en skrywers onkant gevang, sowel as nou die aanhangers. Seminelaan gaan in Desember eindig nadat dit omtrent 23 jaar op die televisie was. Dit is 'n program waarmee baie mense groot geword het. Hulle het mooie herinneringe aan, as mens nou dink aan die tyd waar Aggie en Charmaine en al daai tipe mense nog op die stel was. So dit is seker hartseer vir baie mense. Dani Orendal Produksies en die SAIK het nou 'n verklaring bekend gemaak dat hulle die program gaan eindig. Dit is nou
nie vir my heeltemal duidelik presies wat die rede is daarvoor nie. Daar is nie bekend gemaak hoekom Sewendelaan nou gaan opbou nie. Een van die akteurs het ek gesien is sommer sy seker verskriklik ontsteld, maar sy het nou gesê dis iets die SAIK het nou sê of sy mes in vir Afrikaans en 'n ander akteur het nou weer gesê dat beerdkrag 'n rol gespeel het. So maar mens sal nou maar mens wonder nou wat is nou die regte rede hoekom Sewendelaan nie meer klom ook nie. Ons weet die episode is maar dit was op 'n stadium 5 keer 'n week en toe is dit verminder. Christiaan, ons laat altesaam 55 loodwalvisse strand op eiland. So 55 loodwalvisse het op 'n eiland naby Skotland gestrand. So toe daarop hulle afgekom is, toe was 15 van hulle nog lewendig en toe is daar lyk my onverpoos probeer om hulle nou terug in die water te kry, maar omdat die water so vlak was, het hulle net weer end later gestrand. Dit is nou raaiselagtig, maar daar word vermoed dat die loodwalvisse nou een gevolg het ander loodwalvis wat swanger was en dat dit nou die rede is hoekom hulle gestrand is. En ja, hartseer, die wat nou hulle nou nie kon red nie, moes hulle toe van kant maak vir menslikheidsredes. Sjoe, hartseer. Christiaan, baie dankie vir die saamgesels. Jy moet 'n heerlike dag verder hê. Hallo. Dit is natuurlik Christiaan du Plessis, politieke joernalis van Netwerk24, wat vanoggend ons aangesluit het vir ons krantbesprekings. Bly gerus ingeskakel, net hierna gaan ons voort.